Nou, ek het gedink, ek is klaar met disipelskap verlede week, gedink, ons pak hier, maak hom mooi toe, en is klaar, en in hierdie week, terwyl ek besig was met voorbereiding, werk deur ons, dit waarmee ons besig was, en verlede week, het die Here vir ons, in 1 Petrus 1, die nuwe identiteit, die nuwe familie, en die nuwe hoop, en waar die Here sê, ons nuwe identiteit het ons baie tyd gespandeer, en dan ook aan ons nuwe familie, aan wie ons behoort, aan waar ons behoort, en samen wie ons behoort. En die nuwe hoop wat ek daar geskryf het, en is net asof die Heilige Gees sê, ons verstaan nie hoop nie. Ons verstaan nie hoop nie. Ons hoop kom nog steeds uit ons mentaliteit uit van hoe ons het in die wêreld gesien het. Dat het amper een gevoel is. Vandaag het ek hoop, morgen het ek jy hoop he. Ek is bykie hoopeloos. Ken jy dat daar, of as iemand sê, oei, jy die knaap is, dan nou hoopeloos hoor. Of ek het nie hoop nie. En die Here sê vir my, disipelskap is om hoop te bring. Nie soos wat die wêreld dit bring nie, hoop in die Google, soos wat ons in die wêreld sien, 'n gevoel van verwagting en begeerte vir 'n spesifieke ding om te gebeur. Soortgelyk aspirasie, begeerte, 'n wens, 'n verwagting, ambisie, doel, plan, droom, dagdroom, ligkasteel. Verlange, hinkering, smag, en so kan ons aangaan. En is omtrent soos daai rook, daai wasem. Sodra iets gebeur, dan is hoop weg. En die Here sê, julle verstaan nie hoop nie. Ons verstaan nie hoop nie. Want disipelskap is om hoop te bring. Hoop wat staan. Hoop wat blywend is. En Jochen, ek het begin rondkrap en 1 Korintiërs 13, wat ons so goed ken. En hy kom en hy sê, en nou bly geloof, hoop en liefde. En hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Nou, ons lees dit so maklik. En nou bly geloof, hoop en liefde. Wat er een sal julle sê is die belangrikste? Die liefde. En dan die een wat die oomf is en wat vashou, wat sal dit sê wees? Geloof. En dan so, hoop hier tussenin. Nee, ons kap hom so vinnig, net hier verby. Nou, dit is werklik waar hoe ons baie keer na geloof kyk, na hoop kyk. En die hoop, nou dit laat my dink, my opa het een keer daar aan die syde, omdat dit is gebedsaak, die reen. En die een vrydag, toe is my opa daar dorp toe, Keetmans toe, en een van sy Duitse vriende, hy maak gou daar draai by die winkel, nou as hulle gaan bid het vir reën, dan trek hulle pak aan. Want opa, hulle, as hulle kerk toe gaan het, was dit 'n pak, ouma, daar was dan iets anders aan die. En hy stap daar by sy ou Duitse vriend in, en hy sê van, my koos, jy lyk dan vandag vernaam. Wat, waarin gaan jy? Hy sê, nee, ons gaan bykie bid, jong. Bid, die reën is maar min. Oom kyk sê, jy kan maar traai, maar die wind is west. Nou, dis hoe ons baie keer dink aan hoop. Jy kan maar traai, maar die wind is west, jong. En nou bly geloof, hoop en liefde. Ek wil ons een bietjie kyk net na hom in Engels. There are three things that will endure. There are three things that will endure. Faith, hope, and love. Faith, hope, and love. There are three things that it will endure. And hy plaas vir hom gelyk. Hy plaas vir hom gelyk. Ek wil hê jy moet vasmaak in die gees vir oggend. Faith,
hope and love, geloof, hoop en liefde. En hierdie staan vas. They will endure forever. And the greatest of these is love. Maar ons verstaan daai gedeelte hoekom hy gesê het liefde. En hy kom en hy sê vir ons hierdie. Nou, in die Hebreëse taal is hoop 'n konsep. Dit was 'n konsep. En jagal is die eerste ene, dis om te wag vir. Soos Noag in die ark was, het hy gewag vir die water om te sak. Hy was in die ark, en daai water was so 150 dae, wat die water gevat het om te sak. Hy was in die ark, en hy was besig om te wag. En daai woord is hoop. To wait on, wag vir, jagal. Nou, in ons gedagtes is wag, heeltemal iets anders. Maar in die Bybelse konteks waar hoop geskryf word en hy sê jagal, was dit onmiddellik die sin, ek wag vir. Dis nie 'n moontlikheid of wat ook al nie, die water gaan sak. So ek wag dit nou uit. Dit is hoe ek is. Maar dis die woord hoop. Dis nie die water gaan nie sak of wat ook al nie. Dis eenvoudig. Ek wag net. So dit is 'n vaste. Dan die tweede woord wat hoop beskryf is kava. Om te wag met verwagting. Nou weer eens die woord hoop en wag is een. Maar dit is nie 'n dagdroom of iets nie. Dis 'n versekerde wag. It will happen. En wanneer die woord praat van hoop, dan is dit of hierdie ene of die ander een. Daar's ander woorde ook wat gebruik word vir hoop. Maar hierdie twee woorde is die woorde wat die meeste gebruik word. Nou, hierdie kava om te wag, dis verwagting met opgewondenheid tot het gebeur. En dis waar die hoop gedeelte in die Google Translation, iets wat ons groot geword het, van ek is opgewonde, ek is bly, en al daai beskrywende woorde wat hoop beskryf. Maar nou kom hy hierso en hy sê, dit is hy tou wat trek. Hy trek hy tou en trek hy tou en die volgende, kava. Wanneer die woord praat van hoop, dan is dit hierdie twee woorde. Dis nie dag, 'n ligkasteel of iets wat moontlik gaan. Dit is 'n versekerdheid. Ek wag vir dit, because it's going to happen. Die water sak. Jagal, ek wag vir dit. Hoop, dan hy volgende ene. Die hoop wat verseker het gaan gebeur. En met die opgewondenheid wag ek dat het gaan gebeur. Dis waarom in Jesaja 40 bijvoorbeeld sê, maar die wat wag op die Here kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleels van soos arende en hulle hart loop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Maar in die nuwe lewende vertaling sê, maar die wat hoop, kry nuwe krag. Presies dieselfde. Presies dieselfde, want toe hulle die woord, die Bybel geskryf het, die taal is so ryk. Dis so ryk. En dan kom hy hierso en hy sê, ons moet hom beskryf, maar het gaan verseker gebeur. Geloof, hoop en liefde. En hierdie drie staan vas. Want die Bybelse hoop is nie 'n gevoel nie, dit was vir iemand, dit was in iemand. Iemand wat hulle nie gaan teleerstel nie, hulle het geweet hy is daar. So daarom hulle hoop was vasgeanker in God. Jagal, ek wag net. Of kava, met opgewondenheid, dit gaan gebeur. As 'n mens dan nou so kyk, en jy lees dan nou, Psalm 130.
ek wag kava opgewondenheid. Op die Here, my siel wag kava en ek hoop jagal op sy woord. My siel wag kava. En die Here op die Here meer as die wagters, wagters wag, ek wag. Op die môre, wagters op die môre, wag op die Here o Israel. Kava, jagal. Mense, die woord, wanneer die woord skryf hoop, dan is dit iets wat hier binne ontsluit word. Dis nie 'n gevoel nie. En dis waarom, toe Dawid in die grootste moeilikheid kom in sy lewe, waar hulle hom wou doodmaak, en hy sê, en hy het hom gaan versterk in die Here. Daai versterk is presies dieselfde, hy het gaan hoop vind by God. Wanneer ek en jy die woord van God lees, en ek wag op hom, soos daai arend mense, ek weet nie of jy al ooit dit gesien het nie, dan BBC World, BBC, hierdie Planet Earth, daai arend sit, so op die berg, en dan wag hy, en hy wag, en die ligstrome begin optel, en hy maak sy vlerke oop, en hy maak sy vlerke oop, en dan vat die wind om, en hy gaan het op, jagal, dis precies hoekom hy daar skryf, die wat wag op die Here, die wat hoop op die Here, kry nuwe krag, hy versterk ons, Dawid kom en hy sê, ek versterk my in die Here, ek hoop in die Here, nog een voorbeeld hiervan, in Psalm 39, en nou, wat verwag, kawa ek ook, Here, my hoop, jagal, is op U. Die hele konsep van die Bybel was nooit een gevoel nie, dit was op iemand. En dan in die Grieks, kom in, en hy skryf in Elpis. En die Grieks, skryf dit so mooi, ons verlede week gekyk na 1 Petrus 1, die hele 1 Petrus 1. En hy skryf daar so, geseend is die God en Vader van ons Here, Jesus Christus, in sy groot barmhartigheid het hy ons 'n nuwe geboorte gegee. En hy kom skryf, en hy beskryf hierdie hele disipelskap proses. En hy sê, 'n lewende hoop. Jesaja en al die profete het in hoop geskryf, jagal, dit gaan gebeur. En nou is ons in die hoop, die Elpis, die lewende hoop wat in ons is. In Romeine 15, mag die God van hoop, Elpis, lewende hoop, julle vul met alle vreugde en vrede, terwyl jy op hom vertrou, sodat jy kan oorvloei van hoop deur die krag van die Heilige Gees. Ek wil hê jy moet dit nou lees met hierdie lewende hoop, die aksie wat in jou aan die gang is. Mag die God van hoop, die God van hoop, Daai verwagting. Jou vul met alle vreugde en vrede, terwyl jy op hom vertrou, sodat jy kan oorvloei van hoop deur die krag van die Heilige Gees. Die Heilige Gees wat nou in ons woon, ontsluit hoop. Hy is die bron van hoop, die lewende hoop. Want is 'n persoon wat in jou is, en solank as wat Jesus in jou is, kweek hy hoop in jou binneste. As jy by die plek kom en jy voel, ek voel hopeloos, ek het nie hoop nie, dan moet jy eindelijk die vraag vra, what am I losing? Dawid het hom versterk in die Here en die hoop het teruggekeer. Wanneer ek en u by die plek kom,
waar ons voel ek het net nie meer hoop nie. En ek weet, ons het al baie beleef. En jy gaan sit 'n lied aan, I raise a hallelujah. And you will see hope arise out of the ashes. Hope arise out of the ashes. Dinge wat in ons lewens gebeur, wat ons nie verstaan nie, wat vir ons moeilik is, en hoop word gedrein neer uit ons situasie uit, dan vra ons, wat drein neer eintlik regtig? Wat is besig om te drein neer? Is dit die gevoel, is dit die ervaring, is dit die belewenis, or is it the living hope? En dis daar waar ek en jy moet vasgryp en sê, Here, versterk my deur u woord wat lewend is. U krag wat in my woon. That the living hope will rise up in me. Ek wil afsluit met hierdie skrifgedeelte. Hebreërs 11 vers 1, ons ken dit so goed. Musiekspan, julle kan vorentoe kom. Hebreërs 11 vers 1, die geloof dan, is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. En wanneer ek na hierdie prentjie kyk, dan is dit vir my die beskrywing, van lewende hoop. In die Ou Testament, daai Jagal, Kava, die boer wat 'n saad in die grond sit. 'N vaste vertroue. 'N vaste vertroue in my God. Daai saad het al die potensiaal. Maar hy moet in die grond kom en ek moet hom daar insit en ek moet vertrou dat dit moet gebeur, gaan gebeur. En dis 'n vertroue in God. Ek moet doen wat ek moet doen. Ons het verlede jaar tyd gespandeer aan geloof. Wat is geloof? Geloof is om op God se woord te reageer. Dis al. Geloof is reageer op God se woord. Dit wat God vir ons sê, ons doen dit en dis geloof. Met 'n vaste vertroue. 'N vaste vertroue. Dit is daai gedeelte om te wag. Jagal, Kava, lewende hoop is in Christus, is in God op die dinge wat ons hoop. Wat is die hoop wat in my binneste is? Wat is die hoop? Is dit op al hierdie dingetjies hier rondom my, of is hoop God? Waarop ek wag dat die water sak en dit gaan gebeur? Of is dit hierdie opgewondenheid waarin sê, Kava, I'm just waiting for it. I know my God, and my God will never disappoint me. Hope will never disappoint. It will never disappoint. I wait on him. Ek wil vanoggend vir die van u wat op 'n plek gekom het waar u voel ek het begin hoop verloor. I want to speak it into your spirit this morning. You may feel like it, but you will not lose your God because he said, I will be with you wherever you go. I will never leave you nor forsake you. You are mine. When you read your word, wanneer jy jou Bybel lees, jou woord lees, mag jy daai hoop voel opstaan in jou gees, dat jy dit hardop sal lees.
Ons situasies mag dalk vir ons lyk asof ons hopeloos in 'n situasie wees, maar God laat ons nooit in 'n hopelose situasie nie, want hy's met ons in daai situasie en die enigste manier is ons moet ons versterk in hom. Dis waarom ek sê, ek loop, I do not walk by sight, but faith. Geloof is om te reageer op sy woord, daai reageer met 'n vaste vertroue. En daai vaste vertroue is hom. Daar's niks anders wat 'n vaste vertroue kan wees nie. Ek wil vanoggend lewe in u kom spreek vanoggend. En as daar dalk iemand is wat vanoggend sê, in my gees, moet ek erken, dis asof hoop gedreineer is. As hoop gedreineer word. As dit u is, wil u nie net gegod net opstaan nie. Ons wil net saam met jou bid vir oggend. We want to speak life into that situation. En daai situasie wat voel dit dreineer jou net. En dit is asof jy net nie deurkom nie. Jesus, ek kom net nie deur nie. Amen. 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 Ek wil vra dat die mense wat sit net, dat julle net julle hande op iemand se skouers sal sit vanoggend. Kom sit net jou hand op die persoon se skouer. So baie keer voel ons het ons staan alleen en ons staan net alleen. Yes. Vanoggend, vir die van julle wat staan, hoor die woord van die Here. Jy is myne. Ek sal jou nooit begewe en nooit alleen los nie. My krag is in jou, omdat ek in jou is. Wag vir my. Soos 'n arend wat sit op die tak. En ek sal jou optel. Ek sal jou optel. Vader, ons kom vanoggend en die dinge wat elkeen van ons so dreineer op hierdie stadium en ons hoop wil kom wegvat, want hulle was hoop steel hulle u. Ons staan teen dit vanoggend en ons spreek lewe. Lewe, lewe, lewe. Jesus Christus, ons lewende hoop. Ons lewende hoop, die goeie nuus wat gekom het, dat U met ons is. Vader, U is Lord.